jy en jou isolasiereis. Hierdie is 'n gebedsreeks wat jy kan bid wanneer jy voel jy gaan bietjie deur 'n isolasie tydperk. Waar jy werklik waar God se aangesig soek en waar jy bid dat hy vir jou sal kom voed, versterk en nuwe insigte sal gee gedurende hierdie tydperk. Hierdie reeks is gebaseer op elkeen wat Jesus in isolasie was. Wat ons dan gaan kyk wat het hy geleer en hoe het hy gegroei tydens daai tydperk. Hierdie is deel 2 van dit. So die eerste enetjie wat ek hierso wil verduidelik, dit is nommer 5 in die reeks. Gut feelings en nuwe openbarings, Markus 2 vers 13. Daar is hierdie incident wat die mense dinge in hulle harte bedink en toe weet Jesus sommer van self wat hulle dink. Toe antwoord hy hulle sommer, dit laat my dink, min of meer ongeveer, aan die TV-reeks Lie to Me, waar die dokter micro-uitdrukkings kan lees en dan sommer weet wat emosie die mense voel. So mag ons net meer en meer sensitief raak vir die Heilige Gees se leiding met elke isolasie. Dr. Cal Lightman and his team have lie detection down to a science. What you just did with your lips, that's fear. Because every mystery begins with a lie. You don't know the science. People can get hurt. Lie to Me premieres after American Idol this Wednesday on Fox. Niemand hoef vir jou te sê dis warm of te skou nie. God het ons so spesifiek gemaak dat ons dit sommer van self kan aanvoel. Mag ons ook so bid dat net soos wat ons kan voel dis warm of koud, net so natuurlik en sommer van self kan aanvoel dat iemand het goeie bedoelings of iemand het slegte bedoelings. Ek het byvoorbeeld 'n kodewoord vir mense wat binnekort nie meer in my lewe gaan feature nie. Jy weet, sekere mense is in jou lewe net vir 'n seisoen. So dalk kan jy ook so 'n kodewoordsisteem in plek plaas. Wanneer iemand byvoorbeeld in 'n gesprek die woord toiletborsel, dis nie my regte woord nie, gebruik, dan weet ek God het planne om hierdie persoon binnekort uit my lewe uit te verwyder. Mag ons ook so meer en meer tyd in isolasie spandeer, dat ons net meer en meer nuwe openbarings kan bring. Nuwe vars lewenslesse wat ons vir ander mense kan bring. Want weer eens, na hierdie tydperk het Jesus nog nuwe lewenslesse gebring. Ek glo dat God het saaitjies van meesterstukke in ons elkeen ingeweef. En hoe meer tyd ons alleen spandeer in isolasie, hoe meer kan ons dit ontgin. Wat as jy dieselfde potensiaal het as Ken Follett, Elizabeth Gilbert of Deepak Chopra? Jou isolasietye is vir jou geestelike voedingstye. Markus 2 vers 23. Op hierdie stadium het die Jesus en sy disippels deur 'n veld gestap en toe pluk hulle koringare af en hulle eet dit. So dit was 'n isolasietydperk. Nie heeltemal Jesus alleen nie, maar saam met sy disippels. My vriendin verjaar volgende week en ons het gisteraand vir haar 'n surprise birthday party gehou. Alles oranje. Sy is mal oor oranje. Ons het ook voor die tyd 'n lysie gemaak van wat sy gunsteling kossies en vir haar fantastiese lekker canapés gedoen. Die tafel mooi gedek en ons was so opgewonde. Ons het 'n privaat WhatsApp groepie gehad waarvan sy nie deel was nie. Wat ons al die reëlingkies gedoen het, ons het saam geklap en vir haar groot geskenk gekoop. En ek was so opgewonde die hele dag gister, net om haar uitdrukking te sien, die oomblik toe sy daar instap. En dit was die moeite werd, toe sy dit besef, dit is alles vir haar. Net so in my wille verbeelding, glo ek God het ook elke keer wanneer ons vir hom tyd maak, so isolasie tyd maak, het hy ook vir ons 'n hele partytjie wat hy beplan het. Daar's dinge, daar's eienaas binne in ons wat hy wil kom gesond maak. Daar is nuggets wat hy vir ons wil gee om ander mense mee op te lei. So laat dit jou gebed wees. Here, vandag wil ek alleen raak en of ou Here, vandag wil ek alleen tyd met iets spandeer. Wys asseblief vir my wat 'n wonderlike geestelike voeding, wat 'n surprise party het vir my beplan. Isolasie tydperk nommer 7 voordeel is fariseërs aanvalle, Markus 3 vers 7.
Jy weet daai bordjies wat in die pad is wat vir jou wys dat daar 'n draai om die hoek of daar kom 'n draai op en dan slak jy 'n bietjie down en jy ry 'n bietjie stadiger. Nou dis hoe ek ook ons isolasietydperk sien. God beloof vir ons in Amos 3 vers 7 dat hy sal ons waarsku vir enige struikelblokke, hindernisse, enigiets daar in ons pad gaan wees. By Bethseber, huis van hoop. Vir vrouens sal ons berader Jenny gereeld stil word voordat haar vrouens kom inboek. En dan gedurende daai isolasietydperk dan wys God vir presies uit waarmee sukkel die vrouens. So sy weet presies die oomblik wat sy in daai beradingskamer instap, weet sy al klaar wat sy issues. En dit is so amazing want sy al beradingstegniek is baie baie doeltreffend. So laat dit ons gebed wees. Here, wys my waarvoor ek moet uitkyk hierdie week. Dalk is daar iemand oor jou pad gestuur wat jy gaan manipuleer, dalk jaloerse aanvalle, dalk iemand wat jy in die rug gaan steek. Maar God wil ons graag hierdie dinge vooruitwys, sodat ons daarvoor kan bid, dat ons dalk 'n preek kan gaan kyk, dat ons dalk 'n teaching kan leer. So raak stil en vra vir God om vir jou daai tekentjie te wys van wat is voor in die pad, waarvoor moet jy uitkyk. Net so kantnota, die liedjie tussen deur is maar net vir jou om dan bietjie te gaan reflekteer en te sit en dink ook oor dit. Stallings op hoë plekke, Markus 3 vers 13. Op hierdie stadium vat Jesus hulle op na die berg toe en hy stel die eerste 12 apostels aan. Daar is ook 'n verhaal van Deborah wat stil geraak het in Rigters en waar sy vir Barak sy visie kom gee het om te sê, maar dis wat jy moet doen. In my stilte tye het ek al een keer hierdie prentjie gesien van die mikrofoon, soos hierdie een. En toe 'n paar dae later toe kom 'n vriendin na my toe en sy sê vir my, ek het hierdie roep nie gesien en ek wil dit graag vir jou gee. Want ek glo dat hierdie is jou jaar waar God jou gaan plaas op hoër plekke. Nog so 'n verhaal wat ek het is, met die Bethseber, huis van hoop vir vrouens, het ek besluit dat die naam met iets van hoop in het. En die jare later, of net 'n jaar of twee later, toe kom 'n ander vriendin na my en sy sê, ek ervaar dat God sê jou huis, jou droom met iets van hoop in die naam. So God gee vir ons bevestigings wat ons kan gee vir ander mense. Markus 4 vers 1. Hierdie is nog 'n belofte van waar God ons sal versterk en verryk met meer intelligensie, hoe meer tyd ons alleen spandeer. Die eerste keer wat hierdie belofte inkom was met nommer 5, waar ons gepraat het oor die gut feelings en die nuwe openbarings. So ek glo dit meer strategies wees in ons alleen tyd. Hierdie is een van my gunsteling prentjies van Free Compliments Pick 1. Wat as ons sulke begin bucket list opstel van wyshede wat ons wil hê by God? Wat as ons meer begin beplan om te sê, my Here, ek het wysheid nodig op hierdie en hierdie en hierdie plekkie. En ons gaan lê dit so voor sy voete neer, voordat ons in daai isolasie periode gaan. Jy kan byvoorbeeld vra vir meer wysheid op verhoudingsbestuur, meer wysheid op jou huwelik, meer om kinders groot te maak, meer om vir ander mense te motiveer en te inspireer. Of dalk in jou besigheid het jy meer wysheid nodig. Thank you.
vir isolasie om deur 'n trauma te werk. Matteus 14 vers 13. Op hierdie stadium was die koerante vol van die feit dat Johannes die Doper was nou net onthoof. En die kort nadat Jesus hierdie berigte gehoor het, het hy dadelik in isolasie gegaan. Hy het na God toe gehardloop om die pleistertjies op sy hart te plak. Ek het 2 video's gemaak daarvan, ek sal die link hieronder plaas, van hoe God kom en vir ons emosionele genesing gee. Ek beveel dit sterk aan dat jy daardeur kyk, want dit is daardie stadium wat jy besef, hierdie is een eina, hierdie is my so mooi woord, a lacerating wound. Dit is een wond wat net anhou en anhou einaatjies maak. En op hierdie stadium het Jesus gegaan en isolasie gegaan, pleistertjies te kry op sy siel. So mag ons ook sy leer om pleistertjies te gaan soek vir ons gebreekte haartjies by God. Die volgende video sal binnekort volg.